Michael. Hij was de telex Londen toe. Zij is terug bij die huis. Reële ontmoeting morgen op die gewone plek. Hallo? Ons het die telex gekry. Ek moet nou dringend sien. Martin is agtertogtig. Ons moet ontmoet. Ek kom 4 uur af. Ek sien ontmoet op die gewone plek. Maak dubbel seker, hy word nie agtervolg nie. As ek kwart voor 5 nog nie daar is nie, kontak met die Julie. En het contact gemaakt. Het is 4 uur. Wacht even. Juffrouw Moret, alsjeblieft.
niet te veel af, nie, asseblief. Maak je hier. Ik heb jou hulp nodig. Maatschappij is bezig om ten gronde te gaan. Iemand moet die besluiten nemen als jij niet hier is. Nie. Iemand zal, mevrouw, maar dat was nog nooit die gebruik dat de secretaresse hier van me regeer nie. Nie nou nie en nie in die toekomst nie. As jy nie daarvan hou nie, kan jy kennis gee. Waar is die leer? Dr. Skoeman het gesê wat het sien. Ek gee nie om wat Dr. Skoeman gesê het nie. Die leer is uiters geheim en net ek besluit wie dit onder oog kry. Dr. Skoeman het gesê wat het graag persoonlik sien. Luister, mevrouw, toe jy hier aangestel is, het jy eet van geheimhouding afgelê. En jy die artikels van die wet op amptelike geheime wat op jou werkbetrekking het geparafeer. As ek een enkele oproep maak, word jy aangekla. Meneer, ek probeer maar net my... Jy kan huis toe gaan. En jy bly daar tot ek besluit wat van jou word. Dis al. Meneer, ek... Dis al, mevrou Bakendorf! Antwoord die foon. Hallo? Jack, dis ek. Ek sukkel al 10 minute lang om na jou te deur te kom. Jammer, die sekretaresse is seker nie na kantoor nie. Ek moet met jou praat. Iemand is besig om my te agtervolg. 2 months. Dit kan van julle mense wees. Maar ek weet nie. Ek dink ek het hulle afgeskud vir die oomblik. Waar is jy? By winkelsentrum. Beduie jy my waar? Kom jou. Onder die plek waar hier die veiligste gang is. Alhoewel, er was nou die dag iemand in my kantoor sonder dat sekuriteit daarvan geweet het. Wat denk jy? Wie was in die poskantoor? Waar? Weet nie. Ons gaan nou uitvind. Ja, Jones. Jones, kry nou hier. Luister man, jy het nou net hier by my kantoor aangekom. Dit is een bietjie ontsteld. Ons loopt 2 ouwens in een poskantoor waar wat daar vanmiddag achtervolg het. Kan jy nie jou bloed onder terugroep nie? Niemand van my departement het daar achtervolg. Seker is hy daarvan. Kyk, as iemand daar gevolg het, sou dit op my instructies gebeur het. Wel, as ek jammer om te sê, maar dat is wel een moeilijkheid. Sy weet nie wat om te maak nie. Sy is te bang om terug te gaan naar haar woonstel toe. Nou, hou haar daar. Ek kom so gauw moontlik. Reël vir my sekuriteitsklaring. Ja? Maar vir 1 nacht. Bagasie? Nee. Dis R20 voor ek betaal. Eerste vloer links, derde kamer. Meester, ek geweet die julle gaan so gemors maak daarvan, so ek het self gedoen het. Nee, onder geen omstandighede nie, bly daar. Sy is by Kruinhoek en ek gaan nou soen toe. Ek sê julle dat weet. Bly daar.
Dis Michael. Hy het my vanoggend opgetel, maar ek het hulle afgeskit. Ja, Jones. Nee, ek het kontak met haar gemaak, sy is okay, maar ek kan haar nog nie boodskap gee nie. Misschien moet jy haar deur Londen laat telex. Nee, ek is nou veilig, maar ek moet jou dringend sien. Ja goed, 10 uur dan. Ek is jammer, is bitter. Ek weet nie waar Pak en Dobie suiker weggesteek het nie. Het jy 'n manier om weer met hom in aanraking te kom? Ja. Kan jy dit van hier af doen? Nee, dit word uit ons kantoor uitgedoen. By Telex Londen toe. Iemand kon dan weer daar met hom in aanraking. Ek weet nie wie nie. Denk jy weet waarmee hy besig is? Nee, hy is onseker. Hy is achterdochtig, maar hy weet nie. Jack is so fanaties oor wat hy geloof. Hy sal nooit, nooit praat nie. Jones, ek soek jou. Hedda Steger. Hedda Steger, waar is sy? Hedda Steger. Ek het haar opgespoor, dokter. Jy het haar opgespoor? Ek dink nie jy besef die erns van die situasie nie. Hierdie vrou is 'n lid van die KGB. Jy laat haar net eenvoudig los rondloop en sy ontglip julle asof julle kinders is. Dokter, ek weet dit is 'n groot risiko. Maar sy het nie geweet ons gaan haar agtervolg. Ag, snert man, sy is nie vandag gebore nie. As sy deur ons vingers glip, besef jy wat dit aan die departement gaan doen. Almal weet ons het haar. Die minister, die veiligheidspolisie, die Franse, die Engelse, die CIA. Daar's op my op die oomblik om haar uit te lewer. Ek antwoord nie eers die telefoon nie. En jy laat haar net eenvoudig wegglip. Dokter, sy het geskrik toe sy agterkom sy word agtervolg. Sy het gedink sy KGB en toe laat sy spander. As ons Steger kry en hy daar praat, kan ons daai hele organisasie uitwis in Suid-Afrika. En wat meer is, ons kan uitvind wie die verraaier is. As. Waar is Steger? Ek weet nie, dokter. Hy het op loop gegaan nog voor sy met hom kontak gemaak het. Sy? Waar is sy? Sy is by Kreino by Exit. Sekuriteit is so goed daar. Sy is op die beste plek vir haar op die oomblik. Jy is nou op pad soontoe? Ja, dokter. En wat hoop jy om daar te bereik? Dokter, alles het op die oomblik doodgeloop. Ons moet net eenvoudig van Hans Steger kry. Probeer jy vir my sê daar... Dokter, ons het 'n alternatief. Ons kan vir Hedda Steger aankla. Ons kan haar verhoor. Ons het genoeg getuienis om haar vir ewig weg te sluit. Maar daardeur bereik ons niks. Sy ken heel waarskynlik net haar broer. En hy weer die hoor op. Sy kan vir ons inligting gee van ons skatbare waarde. En sy is heeltemal bereid om dit te doen, mits ons Hans Steger se veiligheid waarborg. Nee. Mits jy om wat gaan. En as jy dit doen, James. Ek is nog nooit van plan om vir Hans Steger te laat gaan. Dink jy sy is ons naïef wees om jou woord te aanvaar? Ek sal aan 'n plan dink. Jones, jy laat vir Hedda Steger nie weer onder jou oë uit nie. Verstaan jy? En as daar fout kom, hou ek jou persoonlik verantwoordelik. Binne. Nee, kry nou meneer... Jones. Nee, Jones, om jou te sien. Ja, meneer Versteger. Ek het navraag gedoen. Maar is beslis nie een van ons ouens wat jou agtervolg nie. So, dit moet nie KGB wees. Dis nie hulle styl nie. Ja, jy sal weet. In elk geval, hierdie hele ding word nou te warm en ek hou nie daarvan nie. Ek het die ander intelligensiedienste oor jou in die duister probeer hou, maar nou ja, so iets lekker vliet uit. As dit die CIA of M16 is wat jou agtervolg, kan dit net een ding beteken, hulle is agter jou broer. So. Juffrou Steger, die tyd vir speletjies is verby. Ek sal hom laat weet, dis belangrik. Is jy bereid om vir my te sê waar en wanneer die ontmoeting gaan plaasvind? Nee. Juffrou Steger, het sal die heel beste wees as ons julle onder oë hou. Dis die enigste manier waarop ons julle kan waarborg. As jy op daarop aandring, dat ons het op jou manier... Ek sê wel, Blay Jones. Nee, Kreino, ek is seker jy is 'n fantastiese leiwag. Maar ek het professionele mense nodig as dit by 'n krisis kom. Ek wens julle wil uit hierdie saak uitbly. Ek sal met hom praat en dit gaan nie maklik wees nie. Ek sal moet oorreed om uit die land uit te kom. Hy sal julle nie vertrou nie. Hy het geen rede om julle te vertrou nie. En hy het geen waarborge nie. En as ek het reg kry, wat nie maklik is nie, dan kan julle met hom praat. Op sy manier. Hy het ook iets te sê in hierdie saak. Ek sou so dink, Juffrou Steger. Dis hy wat gaan swaai as hy nie doen wat ons sê nie.
Jy sal eers moet vang, niks jammer om te sê. En dit sal nie so maklik wees nie. In elk geval. Jy gaan nie weer onder ons oë uit nie. Ons het vir jou verblyf gereël, weet jy. Nee, sê bly hier. Ons het 'n woonstel hier by die terrein vir sekuriteitsgaste. Sê bly hier waar sy veilig is. Goed. Maar jy verlaat nie hierdie perseel sonder om vir my te sê nie. Ons gaan die uitgange dop. Juffrou Steger, jy het 24 uur om hom te oorreed en verstryk ons aanbod. Dit maak die saak nie. Jy soek na jou suster, nie, mevrou Moret. Ja, dit het niks met jou te doen. Gee my sleutel op. Op wat? Nee, uit! Jy is senuweeachtig. Skrik vir die verdewigse kat. Is jy seker niemand die hierheen gevolg het? Ja. Wat het gebeur? Ek dink het was toevallig. Ek was in een winkelcentrum. Jones het my gesien, maar ek het hom afgeskat. Dat is jammer. Ek weet nie eens hier. We gaan een soektocht naar jou thuis zetten. Ja. Dus kan ons later daar worden. Wat van Hedda? Ze was toerechtig in een kliniek. Klein op razen. Sy kon ons laat weet het. Je weet dus, vrouw mense, mijn rekening is privaat. Hoe vorder zijn met Krijn nou? Met haar zelfvraag. Het lijkt mij dingen gaan goed. Is mij een maal gedaan. Ik heb haar die boodschap laat krijgen. Ik schat ze aan jouw contact. Goed. Nou, wat Jones betreft. Jij zei dat was toevallig. Dat is wat ik denk, ja. Ik heb met de roltrap afgereden toen. Kom je achter mij aan. Ik heb begin volg maken door een wijk. In elk geval, ik ben er ook lang uit die oog moet blij. Ik heb niet teruggegaan woensdag toe nie. Ik in die lijn staan met het geld en kleren nodig. Ik kan niet mijn bankrekening gebruiken. Ik begrijp. Steger, die dan klinkt niet voor mij lekker. Is je zeker dan stik niet meer achter? Dat is net wat ik jou gezegd. Het is een mooi iemand aanstel in jouw woonstel. Dat zal hij zelf doen als hij moeilijk is. Daar is niks incriminerends in jouw woonstel. Natuurlijk niet. Luister nou mooi. Ik wil elke dag van je horen. Je brengt je kamer, ik zal zorg dat je geld uit kleren krijgt. Je praat met niemand. Niet eens met Hedda. Is dit duidelijk? Ja. Thank you.
kry nou? Ja. Dis Hans Stegger. Ek soek hom. Sjepro. Net 'n oomblik. Hans? Het Christine jou nie die boodskap gegee nie? Ek was nog nie weer by die huis nie. Ek was te bang toe ek na Jeff toe gegaan. Hans, ek moet met jou praat, dis dringend. Wat's verkeerd? Ek kan nie oor die telefoon praat nie. Ons lewe is in gevaar. Ek moet jou sien asseblief. Waar moet ek jou miskien sien? In die Café Continental, waar die hele veiligheidsdiens ons geafluister. Wag net 'n bietjie. Jack. Stegger. Join company doctor to dine out. 8 letters. Bring me. Mhm. Dis combined. Jona Rubasis? Jona Rubasis? Maat, is 7:30, niemand kom voor 8:00 op kantoor nie. Jona Rubasis? Ja, wacht dan tot hulle terugkom en roep my dan oorling uit. Daar's dinge aan die gang waarvan ek niks weet nie. Ek kon nou die waarheid hoor. Was tussen jullie twee. Jack het uitgevind ek werk vir die KGB. Ek het nie geweet landsveiligheid is op my spoor nie. Hulle Jack gewaarsku en hy het met my gepraat. Hans. Hulle wil hê ek moet oorloop na hulle toe. Oorloop is jy mal. Ek weet nie wat om te doen nie. Hulle weet ook van jou. Ons verraai. Hierdie KGB verraai. Nee, sy het nie, Stegger. Hulle het 'n leer so dik soos 'n Bybel op julle. Hulle weet lank al van julle. Al wat hulle gedoen het was om vir Hera 'n aanbod te maak, soos wat julle my wou gemaak het. Jou tyd in Suid-Afrika is op. Jy het nog net een keuse nou. Of om gevang te word, of om met nasionale veiligheidsraad te werk. Sommers so? Nee, dankie. Ek dink jy verstaan nie. Jy weet julle word opgehou. Dit is net 'n kwessie van tyd voor jy gevang word. Hulle soek jou vir die moord op Brockhaus. En in Suid-Afrika, Stegger, is moord nog 'n halsmisdaad. En wanneer hulle jou vang, ek sê wanneer, nie as nie, dan gaan jy hang. Al wat jy daar probeer doen is om jou lewe te probeer red. Probeer haar situasie verstaan. Ek verstaan niks. Hy is besig om die KGB te verraai. En as hy dit doen, is hy klaar met haar. Hy het gesweer dat niks tussen julle twee nie. Hy is lief vir die vent. Ja, ek is lief vir hom. En wat daarvan? Het ek ook nie reg op my eie lewe nie? Nee, jou lewe is onbelangrik. Wat gaan van jou wonderlike liefde word? Toe sê my. Of weet jy vergeet wat met Olga Meisner in Stockholm gebeur het?
Het dag gekregen 3 jaar na zijn oorgeloop het. Maar het van haar oorgeblij. Niks. Net een lijk in een verlaten dam. Die KGB vergeet nooit. Besef je wat Jan Hedda doen? Zij zal beschermd worden. Beschermd worden? Niemand kan het in die KGB beschermen. Nie. Niemand, nee. Kijk, Steker, dat helpt nog niet als opgewonden raak. Hedda had met ons veiligheidsmense ooreenkomst aan. Zij zal vooral die inlichting geven wat hulle wil hê die oomblik as jy oorsee is. Sy het jou vryheid gekoop. Ten koste van die hele organisatie hier. Ja. Ek Steger, ek het bitter min sympathie met jou of jou organisatie. Jy nie Hedda se broer was nie. Die jou vanoggend al aan die polisie oorgegee. Maar nou is jy haar broer. Sê jou weer, jy het geen keuse. Ek het 'n keuse. Wat? Hoe kan jy die KGB dien as jy gevang is? Ek en Hedda kan saam wegkom. Ek sal dit reël. Ons praat môre met Wennerstrom. Ons gaan twee wegkom. Nee. Nee. Wat bedoel jy? Is van plan om die KGB uit te verkoop? Ek bedoel, ek gaan nie Jack aandadig maak aan ons ontsnapping nie. Hy sê net Jack. Van wanneer af is 'n liefdesverhoudingkie belangriker as jou loyaliteit? Noem net wat jy wil. Ek weet wat tussen Jack en my bestaan. Ek maak jou liewe dood voor ek het toelaat dat jy 'n verraaier word. Ek het daai moontlikheid voorsien, Steger. En ek sê jou. Ek skiet jou eerder dood voordat jy daas lewe in gevaar laat stel. Met my nie onderskat nie. Ons is ook desperaat. Hedda vra jou. Ek sê jou nou. As jy nie luister nie, sal ek nie aarzel om jou te skiet as jy in haar pad staan. Sal my land by nie nog gunst doen om van jou ontslae te raak. Ek is nie bang om dood te gaan nie. Is vir jou om te kies. So. Wie het finaal besluit voor jy op die boot geklim het? Ja, ek het. Daar's 'n oproep vir jou in my kantoor. Dis kolonel de Groot van 44 Ekskade. Nee, sit deur hier na toe. Wil jy dit nie by my vat nie? Sit deur hier na toe. Jaap, ja. By die dam. Ja, goed, baie dankie. Die groot sê die chopper sit langs Hartbeespoortdam. Hallo, Delta, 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 beheer, berig oor. Delta, gaan voort. Vermeulen, kry ons by die seiljagklub by Hartbeespoortdam. Hoort? Delta, reg uit. Wat gaan jy nou met my maak? Ek jou sê, jy laat ons geen keuse nie. As jy loslaat, dan gaan jy die KGB waarsku. Ons jou aan landsveiligheid uitlever. My eie suster help jou om my na my dood te stuur. Dan is jy gelukkig. Dalk lever al jou uit, soos Loganov, as jy bereid is om te praat. As jy bereid is om hulle te vertel wie Skoppenspoor is. Skoppenspoor? Julle agent wat julle by ons geplaas het. Julle informant uit regeringskringe. Ek sal nie 'n verraaier word nie. Julle wêreld is verraad maar net 'n woord, seker. Hans!